ontvang hy die Lean verdienstigheidstrofee vir hokkie. Nadia Havenga. Corien Hegter. Nicola Juffer. Sy ontvang die bloemskou, 'n derde plek vir haar skrif, en dan ontvang sy ook vir tennis Suid-Vrystaat kleure. Vir netbal ontvang sy die Marietjie Venter verdienstigheidstrofee. Carla Jordaan. A.J. Lambrecht. Lise Lou. Bevind vir die kunswedstryd ontvang sy 'n A+ vir klavergoed. Janko Mulder. Vir skaak was hy lid van die junior A-span en hulle was liga wenners. Chessa was hy in die junior A-span en ontvang hy Vrystaat-kleure en hy gaan in Desember deelneem aan die SA's. Lidskaap, hy behaal die tweede plek en kry 'n silwermedalje. Christian Noordman. Atletiek, hy ontvang die tuissnel verdienstigheidstrofee en dan sone C het hy in die 80 meter eerste plek behaal by Figartpad byeenkoms 60 en die 80 meter eerste plek en die Muteo Gariep byeenkoms het hy die 60 en die 80 meter ook 'n eerste plek behaal. Maarco pretorius. Skaak, hy is deel van die junior A-span, hulle was liga wenners en hy is 'n bordwenner. Chessa, hy is in die junior A-span en ontvang Vrystaat-kleure en hy neem in Desember aan die SA's deel. Blitskaak, hy behaal 'n eerste plek en ontvang 'n goue medalje. Emil Strager. Skaak, hy is deel van die junior A-span wat liga wenners was en hy was ook 'n bordwenner. Chessa, junior A-span en hy ontvang Vrystaat-kleure. Hy neem in Desember aan die SA's deel. Blitskaak, as kaptein ontvang hy namens die span 'n beker vir die eerste plek en hy ontvang 'n goue medalje. Gimnastiek, hy ontvang Suid-Vrystaat-kleure vir artisties in die silwer afdeling. Hy is ook algeheel eerste in die tuimel, elementêr 3 en ontvang 'n goue medalje. Sandam kinderkuns, hy is een van die 250 finaliste wat gekies is uit 4000 inskrywings landwyd. Van der Walt. Hy verwerf Suid-Vrystaat-kleure vir gimnastiek, vir trampolien. Hy is ook die algehele wenner in die tuimel, element 2 ter 2 en ontvang 'n goue medalje. Skaak, hy is lid van die B-span wat liga wenners was en hy was ook 'n bordwenner. Chessa, junior A-span en hy ontvang Vrystaat-kleure. Hy neem in Desember aan die SA's deel. Blitskaak,
As kaptein ontvang hy namens sy span die beker vir hulle 3de plek en hy ontvang 'n bronsmedalje. Janko van Vuren. Leandie van Wyk. Roanay Venter. Henry Visser. Wilhelm Visser. Fossie Vosloo. Leeuw Wojtyszka. Kunswedstryd het hy vir klavier 'n A gekry. Dankie graad 3A's, ons kan vir hulle hande klap gee. Liewe ouers, dit is nou vir my baie aangenaam om ons veelsidigheidstrofee aan te kondig. Dit is die grootste beker wat jy kan verdien in die grondslagfase. En dit is my baie aangenaam, meneer, jy moet nou weer daai gitaar op die verhoog kom, om ons skoolhoof-meneer Johan Pinaar te vra, om hierdie trofees te oor grondslagfase presteer. Ons het omtrent kop gekrap en daar is so by die seuns so 2 of 3 punte verskil. So eintlik is daar 2 top ouens gewees en by die dogters was dit dan so dat daar die beker gedeel moet word omdat die kinders presies dieselfde talents gehad het. Meneer Pinaar, dit is dan vir ons baie aangeroep om Jan Rousseau veelsidigheidstrofee te ontvang. Ek vra dat die ouers van hierdie seun en dogters
sal staan as ons sy naam lees. Die Jan Rousseau veelsidigheidstrofee gaan dan aan Emile Stryker. Veelsidigheidstrofee vir dogters te oorhandig aan Wean van die Kerk, wat sy deel met pretorius. Baie dankie meneer Pienaar. Baie geluk aan die kinders. Liewe ouers, met die oog op die 65 jaar. Dit gaan oor drome. Die spreekwoord sê, as iemand niks geld het, is hy brandarm. Maar as hy nie drome het nie, is jy nog armer as brandarm. Nou, party seuns droom om soos die rugbyheld Brian Habana te wees en te kan rugby speel. Die dogters droom dalk om eendag 'n groot netbalster te word en dan vir die Proteas te speel, baie goeie netbal te speel. Maar nog 'n lekkerder droom is hierdie swemhel, ryk redelik. Maar wat van 'n hokkiedroom? Sal dit nie lekker wees om so goed te kan hokkie speel, dat jy vir jou skool se eerste span hokkie speel. En so baie van ons, juffrou in kluis en al die mamas en die papas, ek hoop so, want ek is baie lief vir tennis, meneer, lê elke Julie vakansie lekker op die bank en kyk na die Wimbledon tennis. En dan is dit dan baie lekker om vir Roger Federer te sien, hoe lekker speel hy tennis. En dan droom ons almal, ons wil ook graag eendag so lekker kan tennis speel. Hoe wonderlik is dit nie om elke dag al hierdie drome te kan droom. En juffrou wil vanaand vir julle sê, julle moet elke dag droom, julle moet nooit ophou droom nie. Maar Jesus het egter vir julle 'n baie groter droom. Hy sê vir ons in Jeremia 29 vers 11, dat hy vir ons 'n pragtige toekoms beplan. Hy beplan vir ons net voorspoed, geen teëspoed nie. En julle graad 3's weet ons nou al wat beteken voorspoed en teëspoed, maar juffrou gaan dit vir julle verduidelik. Dit beteken dat Jesus wil hê dat elkeen van ons, dat dit net met ons goed moet gaan. Hy wil hê ons moet gelukkige possiekinders wees. En wanneer julle nou op pad is, graad 4 toe, of julle kan sê na die groot skool toe, die senior primêr, weet ek julle hartjies klop dalk en julle is dalk bang, want ons graad 1, 2 en 3 juffrouens het ons maar heeltyd julle handjies vasgehou. Maar as jy nou weet, dat Jesus 'n groot droom oor jou het, en dat jy baie spesiaal is vir Jesus, en Jesus wil jou net gelukkig sien in sy droom. So ons graad 3 juffrouens hoop regtig waar, dat julle baie gelukkig gaan wees in graad 4, en dat julle nooit sal ophou droom nie, en sal onthou, jy's baie spesiaal vir Jesus, omdat hy vir jou 'n baie groot droom het. Sterkte vir graad 4. Goed, dankie juffrou Louise.
Sport, rugby onoorwonde, tweekamp, Suid-Vrystaat. Lauren Bed. Akademie 1 toekenning, Esmerie Botma. Akademie 9 toekennings, Christopher Koetser. Akademie 1 toekenning, Philip de Waal. Akademie 1 toekenning, Marisel Dreyer. Akademie 4 toekennings, Stefan Erasmus. Akademie 8 toekennings, Jacqueline Fourie. Akademie 5 toekennings, Sport, Atletiek, Suid-Vrystaat, buiteaktiwiteite, ritmiese gimnastiek, SA deelname, John Luke Hamilton. Akademie 6 toekennings, Kultuur Redenaar, Sport, tweekamp, Suid-Vrystaatspan, swem, Suid-Vrystaatspan en SA deelname, Johanne Janse van Rensburg. Sewe toekennings, Akademie, buiteaktiwiteite, Amesa, Heinrich Kotse. Akademie, 7 toekennings, Sport, rugby onoorwonde, Wayne Kriel. Akademie, 3 toekennings, Launa Kreer. Akademie, 1 toekenning, Marike de Roux. Akademie, 7 toekennings, Sport, swem, Suid-Vrystaatspan, Lara Nodeer. Akademie, 7 toekennings, Megan Nel. Akademie, 5 toekennings, Kultuur, Kunswedstryd, Nikki Pinaar. Akademie, 1 toekenning, Delmarie Pretorius. Akademie, 6 toekennings, Kultuur, Bloemskou, Marnay Reynolds. Akademie, 1 toekenning, Imon Skols. Akademie, 8 toekennings, Nathan Steyn. Akademie, 4 toekennings, Sport, swem, Vrystaatspan, SA deelname, Chart van der Walt. Akademie, 9 toekennings, Kultuur, Bloemskou, Jana van der Westhuizen. Akademie, 4 toekennings, Sharnay van Onselen.
Akademie, 8 toekennings. Buiteaktiwiteite, Samtam, kinderkuns. Emma van Sou. Akademie, 6 toekennings. Nadine Verviers. Akademie, 1 toekenning. Karen Wessels. Akademie, 7 toekennings. Kultuur, kunstwedstryd. Baie dankie graad 4C. Ek roep graad 4D. Te min stoele. Lief nie uit die saal uit sal gaan stoele haal nie. As die kampstoele hier het, dan moet liewerste na die kampstoele gaan haal. Dankie oom Jan, ons kan maar begin. Nou van Annelien Pretorius, een van ons offisiere, en die graad 4 duifies vra om vir ons net te open met skriflesing en gebed. Ek vra net gou vir Megan, sy gaan net gou vir ons 'n stukkie uit die Bybel lees. Johannes 1 vers 4. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar liefhet, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel voorkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. Ek wil vanmiddag graag net, ek sien net eers hier's 'n paar dominees en julle maak my nou nogal benoud. Maar ek wil net graag vir julle 'n storie vertel en ek hoop regtig julle kry die Christelike boodskap daar uit wat ek daar uit gekry het. Baie lank gelede, veral dan vir die kinders in 'n baie ver land, is daar 2 groepe gevangenes of mense gevangene geneem. En hulle het die bewaarders of die mense wat hulle dan gekry het om in die selle te gooi, het vir hulle in die sel gegooi, hulle vasgeketting teen die mure. En hulle het vir hulle met boeie vasgemaak hulle hande. Toe het hulle 'n groot pot kos neergesit in die middel van die kamer. En hulle het vir hulle baie lang lepel gegee. Omtrent so lank soos ek, as ek gou vir Delmarie kan vra, dan kan julle gou sien. Hulle is vasgemaak met hulle hande en dan het hulle hierdie lang lepel om by te kom by die kos. So het hulle die sel se deure toegemaak en hulle het hulle net so gelos. Die mense het verskriklik gesukkel om daai kos by hulle monde uit te kry, want dit is eintlik onmoontlik om so 'n lepel in die pot te steek en nog die kos by jou mond uit te kry. Ek kan maar neer sit, sis. In elk geval, toe wat gebeur is die bewaarders kom toe na so 'n paar dae terug. Hulle maak die eerste sel se deur oop. En daar's almal dood. Daar's nie een wat lewendig oor is in daai hele sel. Hulle besef toe dat dit eintlik 'n fout was. Hulle gaan na die ander sel toe, hulle maak die deur daar oop. En almal sit daar en almal kyk vir hulle en hulle glimlag vir hulle. En hulle wonder dan maar hoe op dese aarde kan hierdie mense leef? Hulle kon dan ook nie by die kos uitkom soos die ander nie. En toe hulle mooi kyk en hulle sien die pot is dan nou leeg. Toe vra hulle, hoorie maar, hoe het julle dit dan nou reg gekry? En almal sê so met een stem, maar ons het mekaar gevoer.
En dit is die wonderlik van dit, is dat met hierdie les wat ek graag vir julle dan wil sê, is ons het so verstrengel geraak vandag, met die najag, ons almal weet, die tyd is te min, die geld, die materiële dinge. Ons is so in die wedloop om vir onsself te sorg, dat ons nie besef dat ons eintlik mekaar nodig het om te oorleef nie. Ons besef nie dat ons oorlewing eintlik afhang van ander mense om ons nie. Nou, ons gaan nou hierdie tydperk, hierdie feestydperk in, en daar's nie 'n betere voorbeeld as Jesus, van wat hy alles vir ons gegee het nie. En ek wil hier regtig julle met hierdie boodskap gaan, en met hierdie storie gaan, en onthou, om te oorleef, moet jy gee, om te kan oorleef. Elmarie kan gou ons kom afsluit. Sluit asseblief die oë. Hemelse Vader, dankie dat ons almal vanaand hier saam kan wees. Here, help ons om ander mense lief te hê, net soos ons onsself lief het. Dankie dat U ook vir ons lief het. Seën ons asseblief dan verder deur hierdie spesiale aand. Amen. Dankie juffrou Annelien en Delmarie en Megan. Ek vra nou vir juffrou Alfia om vorentoe te kom. Sy gaan net vir ons die verwelkoming doen. Nog 'n fladderende span. Baie besig. Ek gaan julle ook lees in volgorde. Linay Badenhorst, Alicia Serronio, Jelandri Klaasen, Lirike Krause, Anja de Necker, Nora Vrolik, Elrie Janse van Rensburg, Celine Kotse, Launa Kreer, Megan Nel, Melissa Otto, Lindy Pau, Elmarie Pretorius, Danai Redpath, Marinay Reynolds, Mila Skuman, Joke Smit, Marinay Smits, Luanay Spamer en Helen van der Westhuizen. Hulle werk hierdie jaar, hulle was besig, hulle werk vir die gestremdhede kenteken. Op Doringkloof werk hulle vir noodhulp en vir volkskennis met spesifiek na die groot trekverwysing. Hulle doen die dierekennis kenteken, hulle doen die waterfiksheid en gasheer, gasvrou. As julle nou gesien het hoe die graad 7's en 6 spanne lyk, dan hoop ons hierdie graad 4's en 5's gaan in sulke groot troppe deur tot in graad 7. En Blom die voortrekkers by Willem Postma's Blom in elk geval. Ek hoop julle daar agter op die program gelees hoe ons ledetaal gegroei het hierdie jaar. Dis wonderlik en ons weet dis julle ouers wat hier sit. En Susanja gesê het, wil ons regtig vir julle baie dankie sê daarvoor. Baie geluk julle duifies, hoor. Dan kan die luiperde vorentoe kom, saam met hulle offisier, Elsie en Louise. Dan gaan julle ook alfabeties. Jean Hendrey van As, Hendrik van der Walt, Franco van Heerden, Jean Venter, Jan Viljoen, Thomas Wiltshire en Leeuw Waitorskap. Ishka self by my reg, dankie. Terwyl Maarco dit oorhandig, wil ek tog net vir die ouers vertel van ek sê Maarco en Jan is my regterhand en my linkerhand en my regterbeen en my linkerbeen. En regtig ek wil net ook vir hulle sê baie dankie en spesifiek vir dit wat hulle doen, Maarco as sekretaresse, maar ook wat my baie help en baie leiding gee by die voortrekkers waar ek eintlik maar nog nie is. En Jan wat ons altyd help met die klank of as ons gaan kamp of wat dit ook al is. Ek wil net vir julle sê baie dankie.
Dankie aan die renosters. Thank you.
Ek het fluitjie. Judith. Ek het jou fluitjie.
Dis wel, hè? Ja, maar dit is mooi, Boet. Kom maar uit. Ag, tog nie. Sien maar wat hy goed gedoen. Maarco, moet jy nie gedoen. Meneer, ons is so jammer. Mooi, Maarco. Jy's mooi, seun. Mooi, jy's fyn. Anders is dit uit, nee. Mama, want anders kon mama so skeef. Hulle toe elke die maksimum wil. Maar je kunt volgen, nee mama. Mam, je kunt volgen, nee. Nee mam. Dan gaan je uitwezen dat ik nou weer daar word gaan. Ik dacht mama, gooi, leg uit. Ja, je moet ook klein staan, want anders is het te makkelijk. Nee. Mam, gooi maar. Ik slaap. Oefen. Zie? Hier, kom maar, kijk uit. Nee, nee, nee. Mama. Mama, dan die volgende. Nog kans. Mama, die zit. Skijnt. Ik zie meer. Dit is klein. Jana, wat is jouw bijdrage? Ik ga nou maar die goeders uit. En dat wil eens kunnen uitdragen. Mooi, dit is leuk. Hoe Barnes? Wean kan maar skool toe gaan. Uit Salifie.
Alright, okay, as 'n bietjie van pappa hulle wys hoe mooi kan ons vang, né? So as gaan die onderarm gooi, die ek sê vir altyd vir hulle met die onderarm gooi. Mag jy jou armpie by? Nee, dit is soos 'n Rustig seun. Magies gegooi, né? Dan hoef jy magies maak as hulle gooi, mooi Eben. Saai, mooi. Ai, ek gooi mooi vir oupa daar, saai, mooi oupa. Oh nee, dan gaan ons 'n kompetisie. Sorry. Saai, mooi, saai, maar bakkie. En pak is al my Christopher. Saai, mooi Daniel. Saai, bakkie maak Daniel. Saai, ek sê mekaar hou Daniel. Ek sê mekaar as jy vang, né? Saai,